Goeienaand en baie welkom by Vanaand se Kyknet verslag. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens was voorheen bekend as 'n wêreldklas instelling by wie selfs ander lande se belastinggaarders kom aanklop het vir raad. Dit is egter ook een van die instansies wat tydens die Jacob Zuma-era baie van die publiek se vertroue verloor het. Met die belastingseisoen wat vandag amptelik begin het, is daar baie mense wat wonder waarom en waarvoor hulle belasting betaal. Ons gaan hierdie onderwerp vanaand indringend bespreek en ons begin met hierdie verslag van Steven Tau. Die belastingseisoen het amptelik begin en honderde duisende mense kan van vandag af hulle opgawes begin indien. Daar is egter mense wat vra waarom hulle belasting moet betaal, siende dat ons byna dagliks bewyse kry van hoe belastingbetalers se geld vermors word. Die jongste verslag van die ouditeur-generaal Kimi Makwetu wys dat meer as 90% van Suid-Afrikaanse munisipaliteite nie skoon auditverslae ingedien het nie. Dit is ook nie meer nuus dat staatsondernemings soos Denel, Eskom, die SAL en die SAIK keer op keer reddingsboeie moet kry om kop bo water te hou nie. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens sukkel ook. Daar is die laaste finansiële jaar 1,2 duisend miljard rand in belasting ingevorder. Dit is 14 miljard rand minder as die Inkomstediens se teken. Tog waarsku die organisasie teen belastingmisbruik, beter bekend as OUTA, mense moet hulle belasting betaal. You don't really want to live in a country where there's tax revolts, and you don't want to live in towns and cities where there's tax revolts either, because then everything comes to a grinding halt. What we need to do is use the law and hold government to account. That's the right angle today. We've got strong laws, we've got good laws, we've got a constitution, one of the best in the world. Duvenage sê dat bleek wel dat daar uiteindelik teen korrupte ambtenare opgetree word. There's a new appetite and a new understanding by those in authority, and we've seen some arrests taking place in the Free State already. We've seen the mayor in Durban under a lot of pressure. That's going to happen a lot more as the Assets Forfeiture Unit, as the NPA, as the Special Investigations and the Hawks start realizing their role and responsibility under new leadership in South Africa. Duvenage is opgewonde oor die veranderinge wat die afgelope tyd by die Inkomstediens teweeggebring is. So we've seen that in the tobacco industry, we've seen a lot of criminal activity taking place and SARS is targeted on those individuals. Well, that capacity was removed recently through Tom Moyane's hijacking of SARS through state capture. And now we see a new head of SARS in Edward Kiesewetter, who I believe is a no-nonsense individual, listening to what he is saying and how he is going to beef up SARS, how he's going to engage and energize that organization to do its work properly. Is very, very, very exciting. I must say it's extremely positive. Mense kan van vandag af hulle belastingopgawes aanlyn indien op die Inkomstediens se nuwe e-filing webtuiste. Om hieroor te gesels verwelkom ek nou 'n rapport se bestuurende redakteur Liesel de Lange. Liesel, goeienaand, lekker om jou hier te hê. Kom ons begin net deur baie kortliks vir die kykers te sê, waarom betaal mense belasting? Kyk, dis 'n bietjie van 'n bitterpil, né? En mense sukkel 'n bietjie om die keiser te betaal wat hom toekom op die oomblik. Ek meen jy hoef net 'n bietjie te kyk wat by die Sondekommissie uitkom, die OG se verslag en so aan, dit is diep ontstellend. Maar die feit bly staan, ons moet ongelukkig die keiser gee wat hom toekom, want eerstens kan jy agter tralies beland en tweedens, die regering het geld nodig om te kan werk. Ja. Nou is dit so dat daar is al in die verlede baie onlangse verlede mense soos Helen Zille gewees, die voormalige premier van die Weskaap, wat gepraat het oor die moontlikheid van 'n belastingopstand of 'n tax revolt. Dit is seker nie wat 'n mens wil hê, net omdat die keiser nie reg geld goed genoeg aanwend na jou mening nie. Nee, ek dink ek stem nogal saam met meneer Dievenage daaroor. Jy weet, dit is beslis nie 'n opsie om nie te betaal nie. Kyk, ons het al belastingboikotte in die kleine. As jy kyk na die etelboikotte, ek meen jy gaan ver moet soek om iemand te kry wat nog getrou etel betaal in Gauteng. En 'n ander kwessie is mense wat nie hulle televisielisensies wil betaal nie. So dis klaar belastingboikotte in die kleine daai. Maar die feit bly staan, die regering gaan stil staan as ons ophou betaal. Kyk wat se toestand is Eskom. Ja. Ja. As gevolg van die feit dat die mense nie betaal, die dienste betaal wat hulle veronderstel is. So hoe reken jy dan kan Suid-Afrikaanse belastingbetalers verseker dat daar groter verantwoordbaarheid is by die mense wat daai belastinggeld moet bestee?
Joch, dan moet wees. Kyk, die een voordeel daarom op die munisipale vlak, né, is dat 'n nuwe auditwet ingekom in April hierdie jaar, waar volgens die OG kan, as daar probleem, as al aanduidings is van groot ongeruimthede, kan hy dit verwys vir verdere ondersoeke, wat tot vervolgings kan lei, en amptenary kan persoonlik verantwoordelik gehou word vir geld wat wanbestee is en wat nie teruggekry is nie. So daar is stappe wat in plek kom om daai tipe goed te verbeter. Jy reken dat ons daai 10% van wat 250 munisipaliteite wat maar 'n skoon audit verslag van die ouditeur-generaal ontvang het, sal ons sover kan, wel die 90% wat nie skoon audits ontvang het nie, ons sal 'n plan kan maak dat ons optrede daar sien in daar soveel ander ondersoeke in die land tans aan die gang. Dis natuurlik waar, Hendrik, en dit is eintlik dis nogal ontstellend. Ek het gesien, die OG het gesê daar's byvoorbeeld van die munisipaliteit in die Vrystaat wat nie eers hulle state indien. So ja. I mean, dit gaan nie eers daarof die state volledig is of korrek is of nie. Hulle doen eers moeite om dit in te dien nie. So ons nuwe minister Nkosazana Dlamini-Zuma, wat nogal bekend is daarvoor dat sy 'n goeie amptenaar is, né, dat sy baie streng besonderhede bestuur en swaan. So ek dink tog daar's hoop onder haar as minister van plaaslike regering om strenger teenoor hierdie tipe goed op te tree, en hulle gaan moet, want ek meen, kan jy jouself die sosio-ekonomiese en politieke implikasies daarvan. Ons het nou 'n rapport het nou die afgelope naweek geskryf, daar's 30 munisipaliteite wat nie kan salarisse betaal nie of wat laat betaal. Nou die politieke implikasies daarvan is ook enorm. So soos Waldemar gesê het, weet die bodem ons het die bodem bereik. Ja. So dan moet nou opgetree word om hierdie probleme uit te sorg. Wat ons gesien het op al die rapport hoofartikel het spesifiek vinger gewys na ANC rade, maar daar's ook DA beheerde rade wat nie skoon audits gekry het nie, en ek is half skaam om te sê my plaaslike munisipaliteit Theewaterskloof is een van hulle. Kyk, natuurlik, die audits het ook nie, die audits het nie altyd net te doen met geld wat wanbestee is of weggeraak het of gesteel is of so nie. Dis baie keer ook die boete, ekskuus. Wil ek nou sê boetedoening. Die boekhouding wat nie korrek gedoen is nie. So ek is nie seker wat die besonderhede is van baie van daai rade nie. En daar is byvoorbeeld groot probleme in Tswane ook gewees. Maar nou moet mens ook onthou die DA en of die sogenaamde koalisieregering daar het eintlik 'n baie 'n raad geërf wat baie diep in moeilikheid was en wat waarskynlik nie iets is wat jy binne 2 jaar gaan uitsorteer nie. Sou dit beteken dat ons ook die gevolge van staatskaping op munisipale vlak Oor beslis, want ek dink staatskaping, soos wat ons nou al gesien het, daar was 'n weteloosheid oral. Op topvlak het op nasionale vlakke departemente nie omgegee wat hulle doen nie. Hulle het geld is verkoos, geld is gemors, geld het verdwyn. So uiteraard op 'n laer vlak het dit toe nou maar net daai hele kulture deurgespoel. Ja. Want daar is nêrens behoorlike beheer uitgeoefen nie. Jy het nou verwys na Wayne Duvenage van Outer. Hy het ook daar gesê dat met al die gemors wat aangegaan het in die inkomste diens onder Tom Moyane, as hy vol vertroue dat Edward Kieswetter, wat nou die nuwe hoof is daar so van die inkomste diens, dat hy wel 'n verskil sal maak. Is jy ook so optimisties? Ja, ek moet sê, Kieswetter se aanstelling is baie gunstig ontvang. En daar is van die spesialiste eenhede is teruggebring na SARS toe. Hulle het mos nou weer die eenheid op die been gebring wat die byvoorbeeld sigaretsmokkelary en swaan ondersoek het. En daai ouens was 'n baie belangrike deel van SARS voordat Tom Moyane SARS beet gehad het. So hulle is definitief besig om die regte geleide te maak en die regte stappe te doen, en ek glo dat ons in 'n beter situasie gaan sit wat SARS ook aanbetref. Wat sê jy vir belastingbetalers, Suid-Afrikaners in die algemeen, met die dat jou sogenaamde staatsondernemings, 'n hele paar van hulle gedurig maar reddingsbeheer soek, het sê dit nou Danielus of Eskom waarna jy verwys het, die SAIK of die Suid-Afrikaanse Lugdiens. Jo, ek kan myself natuurlik hier nou 'n loosing op die hals haal. Maar ongelukkig, dit is die wet, ons moet belasting betaal en ons moet vertrou dat Cyril Ramaphosa, ons nuwe president, en sy regering meer verantwoordelik met ons geld gaan optree en strenger strenger gaan implementeer om byvoorbeeld te sorg dat ons munisipaliteite nie soveel geld vermors nie. Wat se voordeel is daar vir die belastingbetaler ten spyte van al die verkeerde goed wat aangaan en wat gedoen word met die geld? Kyk, een van die belangrikste, ek dink een van die belangrikste goed waarop die regering geld uitgee is op welstandstoelae. Want dit is iets wat stabiliteit, wel 'n mate van stabiliteit bring vir van ons armste huishoudings in die land, en wat sorg dat daar ten minste van 'n bietjie geld by daai mense kan uitkom, veral in die lig van ons werkloosheidssyfers. So as 'n mens wil gefrustreerd raak met die geld wat op een plek soos by SAL en SAIK oral gemors word, daar is daar 'n plekke ook waar die geld behoorlik bestuur word. Ons kan selfs kyk na van ons skole ook, ons van die skole wat baie goed bestuur word, wel ook gedeeltelik met mense wat ekstra betaal, maar daar is plekke waar geld ordentlik bestuur word. En so kort as wat jy kan, dink jy suksesvolle vervolgings van staatskapers
sal ook die belastingbetaler met 'n bietjie meer moed laat. O, beslis, ek dink dit sal ons almal met 'n warmer hart ons belastingopgawes laat indien. Baie baie dankie vir jou tyd vanaand, Liesel de Lange. Ek het gedog jy gaan sê dat die feit dat belastingbetalers daarom ook ietsie terugkry van die taxman is een van die voordele. Net hierna kyk ons na 'n spesiale verslag oor die stryd teen 'n reusebrand in die Weskaap. Bly gerus ingeskakel.